Glo ons dit? Glo ons dit? He overcame everything. Jy sien, maar wanneer ons 'n bietjie moeilikheid slaan, en wanneer ons 'n bietjie in 'n omstandighede sit, nê, dan is baie vinnig vergeet ons wat ons net gesin het. Glo ons dat hy sit met al die autoriteit in sy hande? Al die mag, al die krag, al die gesag? Die Here wat gespreek het oor jou lewe en dit wat in jou hart lê, in jou lewe, as 'n evangelis. Hartklop voluit. Al voel dit vir jou partykeer, maar ek kan nie. My gesondheid, die en daai. Moenie wantrou. Loop in sy geloof. Loop in sy geloof. Want dit is die testimonie wat van uitkom. Die Here het my deur gedra en is dit vir my genoeg gaan leer nie. Kom vashou, kerk. Kom vashou, kom ons sit. Kom vashou. Vashou in die Here. In alle tye. Dit is maklik om vas te hou wanneer dit goed gaan. Maar wanneer dit moeilik gaan, dan sukkel ons 'n bietjie om vas te hou. Dan wonder ons, Here, maar waar is hy nou? En as ons nie gaan vas staan in die woord van die Here, gaan ons 'n bietjie wankel. Dan gaan ons begin wonder. Want die vyand is slinks, hy's verskriklik slinks. Hy's verskriklik slinks. Hy weet presies wat sy pad in hom te push. Hy weet. En hy weet as hy daai net by jou gaan druk, dan gaan jy sê, ag nee, seker nie vir my nie. Ag nee, kom ek los dit. Hy weet. Ons is nie onbekend met sy werke nie. Die Bybel is baie duidelik en ons gaan dit vanoggend sien in die woord, waar hy sê, ons is nie onbekend met die vyand se werke nie. Kom ek sê vir jou, hoekom baie mense onbekend is? Want ons is nie in die woord nie. Hoekom baie mense se lewens uit mekaar uitval? Jy is nie in gebed en in woord nie. Geen mens is groter in sy gebedslewe nie. Geen mens. Geen prediker, geen evangelis, geen man, geen vrou, niemand is groter as sy gebedslewe. Dis waar het begin. Ek wil vanoggend weer met julle praat oor die wapenrusting. Die wapenrusting van die Here. Want ons het baie vinnig het ons vergeet, ewen myself, nadat ek het gepreek het 'n jaar terug, vergeet ons baie vinnig wat die wapenrusting is en hoe om vas te staan in die Here. Want wanneer moeilikheid kom, val die wiele af. Baie vinnig. En dit is goed om onsself te herinner aan die woord van die Here, waar ons onsself, ons potlood net weer bietjie moet skerp maak. Ek kan nie genoeg kry van die woord van die Here. Al moet ek 'n ding 20 keer oorluister. Dit bou en stig my. As ons dink dit is vervelig, dan het ons 'n probleem. So gaan saam met my na Efesiërs hoofstuk 6 toe. Efesiërs hoofstuk 6. En ons gaan lees van vers 10 af tot by vers 18. Ek gaan dit lees vir julle en dan gaan ek weer vra so in die gemeente net 'n paar skrifte vir ons te lees as wat ons gaan. So hou julle Bybels in die hand. Efesiërs hoofstuk 6 van vers 10. Eintlik my broeders, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle staande kan bly teen die liste van die duiwel. Net daar sê hy vir jou om staande te kan bly. Trek die wapenrusting aan. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers
van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lug. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, nie 'n halwe een nie, volle wapenrusting van God, en ek gaan 6 goed noem, wat die wapenrusting is. Volle wapenrusting van God, sodat julle weerstand kan bied, in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, julle lendene, met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan, en as skoene aan julle voete die die bereidsheid van die evangelie van vrede, vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van geloof op, waarmee julle al die vurige pyle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. Terwyl julle met alle gebede, luister mooi wat hy sê, terwyl julle met alle gebede en smeking by elke geleentheid wat daar is, nie seker is nie, elke geleentheid, bid in die Gees, en juis daartoe waak, om alle volharding en smeking vir al die heiliges. Heel eerste wil ek kom en ek wil begin om te sê dat vandag in hierdie bose wêreld wat ons is, waar daar rampe, verwarring, allerhande onsekerheid. Het julle oor die nuus gehoor van die vliegtuig wat weer geval het in India? Dis ramp op ramp. Dit is 86 kinders wat nou al 86 kinders wat in die bus dood is, ek dink. Want dit is 75. En ek weet nie hoeveel is in die vloed van Natal. Ag, jy weet van die Kaap al af, jy weet dood nie. En dis ramp op ramp. Dit is oral waar jy gaan en hoor jy hierdie boosheid van die wêreld. Die duiwel is uit om elkeen te vernietig. Elkeen. In hierdie tyd moet ons sterk staan, vas staan. In die krag van die Here, om hierdie bose tye hier oorkyk. Is dit nie wat ons gesing het nie? Hier oorkyk. Nou vir ons om sterk te staan is om vas te hou in Christus. Ons staan hier vas teen hierdie gemeene skanse van die vyand se weldes en gierigheid en sy slinkse bedrieglike leuns. Een van die goed wat die vyand doen met kinders van die Here. Hy kom met so 'n leuen dat jy die leuen glo oor die waarheid. Jy is nie gemaak vir die evangelie nie. Kan ek jou as 'n voorbeeld gebruik? Asseblief. Evangelis is nie vir jou. Nee. Kyk hoe siek is jy. Kyk wat gaan jy deur. Nee, die Here is nie vir jou nie. Anders sou dit mos nou goed gegaan het en mense sou ingekom het en soveel mense sou bekering gekom het. Nee man, wie's jy? Ons luister na die leuen en glo ons die leuen. Boor die waarheid wat die Here gesê het, ek het jou geroep. Of as jy voor 1 staan, of as jy voor 5000 staan, I've called you. Be faithful. Wees getrou. Want as jy getrou is in die min, gaan ek oor veel aanstel. As ons nie eens getrou is oor die min, hoe gaan ons oor veel aanstel? Maar ons glo jy is die vyand, voor ons Christus sal glo, wat oor ons gespreek het.
Kerk, ons moet gereed wees om vas te staan. Ons kan alleenlik vas staan wanneer ons in Christus is. Buite Christus gaan ons nie vas staan. Ons gaan nie. En wanneer apostel Paulus hier kom en hy kom praat van die wapenrusting, soos ek laas gesê het, 'n jaar terug, hy verwys na die Romeinse soldaat se kledingstuk. Hy gaan na die Romeinse soldaat toe, hy sê, kyk hierdie kledingstuk wat hy aan het. Die kleding wat hy aan het is vir 'n spesifieke doel. Onthou, ons is in 'n oorlog. Elke liewe dag van ons lewe is ek en jy in 'n oorlog, 'n geestelike oorlog. Moet vir een oomblik nie dink dat ons is nie in 'n geestelike oorlog nie. Elke liewe dag. Wanneer jy jou oë oopmaak, is jy in 'n geveg. Elke dag. Want hy ons veg elke liewe dag met addiction. Ander nie. Wat ook al sê, elke oomblik van die lewe, mans, ons is in 'n geveg. Ons lewe in 'n bose wêreld. En as ons mans nie gaan pas op nie, ons oogies dwaal baie vinnig. Kom aan, ons moet nie so heilig lyk nie. Ons oogies dwaal baie vinnig. Of jy nou 70 is of as jy nou 18 is, ons oogies dwaal. En ons moet vas staan. Ons moet vas staan. Dis 'n geveg. Nee, Here, ek maak 'n covenant met my oë dat ek nie sal kyk soos Job na 'n jong vroutjie nie. En wanneer hy praat van hierdie basiese kledingstuk, kom hy en hy praat heel eerstes en hy sê dit in 'n spesifieke volgorde vir ons. Hy sê die gordel wat jy om die lendene sit, om die waist, om die middel. Hoekom? En dan begin hy met die volgende een, en nadat hy praat van die gordel, praat hy van die borsplaat. Die borswapen. Na die borswapen gaan hy die volgende ene toe en hy praat van die skoene. Dit klink of as dit nie in orde is nie, maar tog bring hy dit vir ons in 'n spesifieke orde hoe ons dit moet aantrek. En ons dink dat dis 'n gebedjie wat ons elke liewe oggend moet opsê. Here, vanoggend trek ek die wapenrusting aan. En as ek nou vergeet het om dit nou vanoggend aan te trek, het ek nou nie die wapenrusting aan nie. Nee, dis 'n leefstyl. Wanneer jy op bekering kom. En nou kom hy en hy sê vir die kerk, hy praat hier met die kerk van Efese. Hy sê julle moet die wapenrusting aan hê. Ons is nie onbekend met die vyand se slinkse skelm maniere nie. Staan vas, kerk. So kom ons kyk na hierdie gedeelte. Hoe om staande te bly. En die eerste een is die gordel. Hoekom? Wat beteken dit? Baie eenvoudig, baie simpel, een kort sin. Is om alles te doen wat reg is. En ons kan eintlik daar stop met die gordel. Is om alles te doen wat reg is. So kom ons kyk na hierdie soldaat. Die eerste ding wat 'n soldaat doen is hy sit, Nicolien, sit gou vir my daai foto op van die gordel. Jy sal sien ek het nou die swaard en die goed by om die gordel, maar ek wil nie, ons kan nie groter kry nie, né? Dit is plus minus dieselfde, dis enigste, die ander prentjies moet jy nou betaal vir om te kan download, maar dit is een van die prentjies waarvan hy praat van die gordel. Nou, jy het alles aan die gordel om jou swaard om goed vas te maak, maar die borsplaat klip ook aan hom vas. Want hy so styf vas is om vir jou 'n perfekte balans te gee, om die borstuk te kan aan hê, sodat die gewig op die middel is, nie op jou skouers is nie, soos wat ek laas gesê het. Want jou arms goed raak moeg as jy in 'n geveg is, as dit op jou skouers is. Dis meer vir ons sê, bring jou laste na my toe. Jy gemoeg word as jy jou las wil dra.
as jy gewig op die skouers sit. Jy gaan nie effektief kan oorlog maak. En dis kom hulle dit in die middel sit. En jy sal sien hulle hierdie gedeeltes wat hier voorhang, was ook vir 'n spesifieke rede. So dis om alles te kan vasmaak. Nou hulle het hierdie lang skirts, waar is hy nou? Hulle het hierdie lang skirts gehad, wat hulle gedra het. Nou wat hulle gedoen het is, die eerste ding wat hulle gedoen het is, as hulle hom opgesit het, het die lang skirt opgerol. Dat hy moet kort wees, sodat hulle hom in die bel kan vasmaak. Soos ek 'n jaar terug vir julle gesê het, so as hy hardloop en hy moet spring en hy kan beweeg, laat nie sy voete tangle aan hom val nie. Dat hy kan los wees. Sy voete kan los wees. Wie het al Troy gekyk? Van Brad Pitt. Het jy gesien daai kort rokkie met ander? Was vir 'n rede, sodat hy kan, beweeg. En dis waarvoor die bel ook daar was. Is om al die los stukke wat hang op te kan tel en vas te maak. Nou wat is die geestelike gedeelte hiervan? Wanneer hy praat dan van hierdie gordel wat hy na hom sit, praat hy nie van 'n leerstelling nie. 'n spesifieke prediker wat nou praat oor 'n spesifieke leerstelling nie. Dis nie waarvan hy hier praat nie. Hy praat van die waarheidsgetrouheid in 'n sin van om te doen wat reg is, om jouself toe te wy wat reg is. Ek gaan myself toewy vir alles wat reg is. Een van die dinge waarvan ons die meeste mee sukkel. Die ding waarmee ons die meeste mee sukkel, is ons taalgebruik. Mense ons like om te vloek. Of ons in 'n gewone gesprek is, of as ek nou my duim raak geslaan het, of as ek sukkel om 'n skroef los te maak, ons like om te vloek. Love it. Praat ek vir myself? Nee. En hier is om 'n toewyding te maak om te sê, ek gaan my spraak, my taal verander. Want ek is nie meer wat ek was nie. Hier is om 'n verbintenis te maak, om te sê, ek is klaar met. Hierdie los gedeeltes van ons lewe wat ons dink, ag, weet jy wat, dit is so groot sonde nie. At least het ek nie 'n affair met my sekretaresse nie. Dit is net 'n woordjie wat ek so nou en dan gebruik as ek kwaad is. Of wanneer ek geïrriteerd is. Of wanneer iemand voor my inry. Dit is nie so groot sonde nie. Maar jy kan sê, hoekom sal jy nooit breek met dit nie? En hoekom sal jy ander taal gebruik? Omdat jy dink dit is nie 'n groot sonde nie. Dis oké. En die vyand weet dit. Want ons het nie gekom met 'n toewyding waar ons sê, maar nou gaan dit verander nie. Hierdie los goedjies wat so rondhang, maak ek nou vas aan die waarheid. Ek gaan doen wat reg is. Ek gaan hierdie vuil taal gaan ek vasmaak en ek gaan stop. Eendag sal ek julle preek, dan sal julle agterkom hoe erg is vuil taal. Want ons besef dit nie. Ons dink is maar net. En dan het ons die argument, ek wonder wie die woord uitgedink het. Wie het besluit dis 'n vloekwoord? Nee? Om onsself te probeer regverdig? Weet jy wat, dis 'n vuil woord, stop dit. Dis 'n vuil woord. Dis 'n krapwoord. Jy moet dit nie gebruik nie. Die wêreld gebruik dit en die Bybel sê ons moenie soos die wêreld wees nie, reg? OK, hoekom is ons dan soos die wêreld? Weet jy hoe pastore vloek? Ek het nog nie een gekry wat nie gevloek het nie. Gaan drink 'n bietjie koffie saam met hom. Hy vloek meer as jy ons wêreld. Jy weet daar buite. Sy losstukke wat ons moet optel en vasmaak. En dis daai toewyding. Ek sal nooit met sonde afreken nie. Ek sal nooit met sonde breek as ek nie besef hoe belangrik dit is om daarmee te breek.
Dis hoekom ons nog van ons kyk wat ons nog wil kyk. Op ons fone. Oorwinning begin om jouself toe te wy. Die bel van waarheid. Doen wat reg is. En die meeste kinders van die Here verloor die getuigenis. Klaar, sommer jy nie begin. Maar dis maak jy daar opregte toewyding. Want dit sal heel belangrik wees as jy weet wat is op die spel. En wat is op die spel vir my en jou? Hoekom sê Paulus dit vir die kerk? Kom ek sê vir jou wat is werklik waar op die spel? Verlossing is op die spel. Om God te verheerlik is op die spel. Dink jy ons verheerlik God elke keer as ons 'n vloektaal gebruik? Kom aan. Verheerlik ons die Here as ons vuil taal uit ons mond uitvloei soos melk en heuning? Nee. Kyk nou, hoe kan ons dan met dieselfde mond God wil verheerlik, maar met dieselfde mond gaan ons in ons praat? Want ons weet nie wat is op die spel nie. Ons wil nie God met ons gebruik. Gebruik my Here. OK, Vader, jou taal gebruik. Sodat ek jou kan gebruik. Sodat jy mense nie moet curse nie, dat jy mense moet seën. Kom ons begin daar. Kom ons begin by die waarheid. Kom ons maak hom eers vas. Dan gebruik ek jou. As ek nie eens jou kan vertrou met jou taal gebruik nie, hoe kan ek jou vertrou om hande op te lê dat iemand moet genees word? Geestelike oorlog begin by toewyding. Is om ons liggaam te gee as 'n lewende offer vir God. Hierdie behoort aan U, Here. Aan al julle lossondes wat ek dink is nie so erg nie, trek ek nou vanoggend op en ek maak dit vas. En dan maak ek toewyding. Hiermee gaan ek preek. Ons het mos hierdie ding, en ek wil nie goed opkrap in 'n debat hê vanoggend nie. Maar ons hou ons daarvan om te sê, ag man, so 2 biertjies by 'n braai is mos nie so erg nie. 2 reg. 2 R&R. 2 R&R's. Ja. Net is mos net 2 of 1, is nie so bad nie. Weet jy wat? Deur daai 1 of daai 2 of daai 3 en jy weet waar om jy streep te trek, maak jy nog steeds die deur oop vir die vyand. Jy staan nie vas nie, jy waak nie teen dit nie. Jy kan dit dalk hanteer, maar die broer wat saam met jou is, sukkel om daarmee te, jy weet by sukkel met dit. En dan sê die Bybel, moenie 'n struikelblok wees vir jou broer nie. So 'n simpel ding soos dit. Hoekom is ons 'n struikelblok vir mekaar? Weet jy wat? Ek gaan dit nie doen nie. Hoekom? My broer wat ek weet, jy sukkel byvoorbeeld met daai ding. Nou gaan ek dit nie doen nie, want ek wil nie hê my broer moet val nie. Hoekom? Want ek het hom lief. Nie met 'n lippetaal nie. My dade wil ek hom wys ek het hom werklik lief. So nou gaan ek dit nie doen nie. Want gaan nie oor my nie, gaan oor hom. Ek wil Christus verheerlik daardeur. Dis 'n toewyding. Die dinge van God is belangriker as jou eie idees en jou eie opinies. Jy sal die gordel aansit. Jy sal nooit die gordel kan aansit as jy nie bereid is om die dinge wat jy elke dag doen, wat jy dink is raai, te los nie. Dis waar oorwinning begin. Dis by toewyding. Borsplaat. Gooi gou van die borsplaat, Nicolie.
Dit is een van die oudste ene wat ek kon kry, van die borsplaat. Wat dan aangeklip word aan hierdie, hoekom 'n borsplaat? Wat is die rede vir 'n borsplaat? Hy is gemaak uit metaal uit. En dit is om al die organe in jou liggaam, die belangrike organe, te beskerm deur 'n dodelike pyl, 'n dodelike spies, 'n dodelike steek met 'n swaard, deur enige aanval. Is daai borsplaat beskerm my en jou. Hy beskerm die soldaat in 'n geveg. En nou kom Apostel Paulus, en Apostel Paulus is baie duidelik, hy sê, so moet julle die borsplaat aan hê, om elke area in jou lewe, maak nie saak wat dit is nie, wat belangrik is, soos byvoorbeeld jou hart, om jou hart te bewaar teenoor jou broer, of jou hart te bewaar teenoor jou vrou. Maar beskerm dit wat belangrik is in jou lewe, sodat jy kan vasstaan teen die aanslag wat kom. Elke belangrike area. Dit is om in regstanding te wees met God. So ek gaan al hierdie goed neerlê. Al die los sonnetjies wat ek nou opgetel het en vasgemaak het, wat ons dink is nie groot sondes nie. Wat ek nou commitment maak om hoekom? Want ek wil in regstanding wees met God. In righteousness. I want to stand in righteousness. Okay, dit wat my verwyder het van God af, dit wat my weggevat het van sy teenwoordigheid, dit wat my weggevat het van die heerlikheid van God, tel ek op, maak dit vas, en dan bring dit my nader, so nou beskerm ek dit, sodat daar nie meer 'n gap is tussen my en die Here nie, sodat ons 'n verhouding kan hê, sodat ek in regstanding kan wees met die Here. Wie gaan vir my lees 1 Tessalonisense, hoofstuk 6. 1 Tessalonisense. 1 Timoteus. Wat praat ek nou van? 1 Timothy. Chapter 6, verse 11 and verse 12. 1 Timoteus. Want jy, man van God, wat van jullie dinge weg, en jaag na gerechtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, leidsaamheid, saggenheid. Strijd die goeie strijd van die geloof, strijd na ewige lewe, wat die juist ook geloof is, en die goeie belijdenis, en baie getuienis afgeleid. Hoe begin hy? Hy sê, maar jy man van God. Hy sê nie jy wat in die wêreld is wat nog nie gered is nie. Hy sê maar jy man van God. Jy wat wedergebore is, jy wat gered is. Wynand, gaan dit gou vir my na 3 versies voor dit. Gaan gou vir my na vers is dit vers 8. 8 tot 10. 8, 9 en 10. Lees gou dit vir my. Dan gaan ons nou verstaan hoekom hy praat van 11 en 12. Wat hy nou net gelees het. Maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee genoeg wees. Want die wat bereik wil word, val in versoeking en strikke, en daar blaas en onstuimige begeerlikhede, en die mense laat wegsin, onverdag en ondervoed. En die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. En omdat sommige dit begeer het al afgedwaal, van die geloof en onderstaat en baie smaak gedeeld word. En dan kom hy en dan sê, maar jy man van God. Vlug van al die dinge. Vlug van al die goed. Want ons is nie onbekend met wat die vyand besig is om te doen nie, want hy gaan jou vang en hy strik. En as jy nie in regstanding wil lewe met God nie, weet jy wat gaan gebeur met my en jou? Ons gaan bloot wees, ons gaan oopgestel wees en ons gaan kwesbaar wees vir die vyand om in te kom, om jou te slaan. En dis hoekom so baie van ons pak slaag kry. Want jy maak daai deur oop. Daai skreefie bly oop. Want jy maak hom nie toe nie, tel hom op en maak hom vas in die waarheid nie.
Jy beskerm nie jouself met daai borsplaat wat jy aansit en sê ek gaan nie eers hierdie deur oopmaak nie. Ek weier om hierdie deur oop te maak. Want ek weet, al maak ek net daai een klein deurtjie oop. Al is dit net een deurtjie en ek het nie 'n probleem daarmee nie. En ek bly daai deurtjie oopmaak, gaan die vyand kom en ek gaan sy gewig insit. En 'n boetie wat jou sien, wat opkyk na jou as 'n rolmodel, as 'n ouderling in die kerk, of as 'n prediker in die kerk, en hy sien jy sit in 'n restaurant, en ek wil net as 'n voorbeeld gebruik, en hy sien jy met hierdie wyntjie. Weet jy wat gaan daai boetie sê? Ek wil die kerk toe gaan nie. As hy dit doen, dan beteken ons almal kan maar net lewe soos wat ons wil. Hy verstaan nie, dit is net een saam met die kos en jy kan dit hanteer. Nee, vir hom is dit 'n groot ding. 'n Baie groot ding. Kom ek gebruik 'n ander voorbeeld, varkvleis. Vir party mense, en party nasies is vark boos. Boos. Ek het baie kerk geplant in Afrika. En omdat hulle glo varkvleis is boos, het ek nie een keer in Afrika se kerkplant varkvleis geëet nie. Alhoewel ek glo, dis een van die lekkerste vleise wat daar is. Hoekom? Want ek wil hom beskerm. Ek wil nie daai gleufie oopmaak vir die vyand om 'n gewig in te stoot, sodat daar 'n ding tussen my en hulle kan kom nie. Liefde. Jy wys liefde. En jy wil in regstaande kom. Gaan vir my na 2 Korintiërs toe. Wie gaan vir my lees? 2 Korintiërs hoofstuk 2. 2 Korintiërs hoofstuk 2. Vanaf vers 10 en 11. 2 Korintiërs hoofstuk 2 vanaf vers 10 en vers 11. Ek kan maar lees, Nicolie. But one whom you forgive anything, I forgive also. For indeed what I have forgiven, if I have forgiven anything, I did it for your sake and the presence of Christ, so that no advantage would be taken of us by Satan, for we are not ignorant of his schemes. Hoor julle wat hy sê? Ek doen dit. Hoekom? Want ek ken die vyand. Ons is nie onbekend met waarmee hy besig is nie. En omdat ek jou reg waar ag as 'n broer, gaan ek dit nie doen nie. Want ek het jou lief. Want dis wat die vyand kom, hy kom met daai gewig. En weet jy wat is een van die grootste gewigte wat ek kom vandag in die kerk? Teologie. Hy gee jou opinie en hy gee daai nou opinie, hy gee daai nou opinie en almal sit in stryd daaroor. En weet jy wat doen jy? En dan wip jy jouself uit die kerk uit en ek loop en ek gaan na 'n ander kerk toe of ek gaan glad nie meer kerk toe nie, want dit is mos wat kinders van die Here doen. Dat die kinders van die Here is al hulle niks weet nie. Dis mos wat ons sê. En as daar 'n sonde is in jou lewe, en in my lewe, maak nie saak hoe groot of hoe klein dit is nie, gee ons die vyand die skreefie deur oop. En ons is kwesbaar. Ons is kwesbaar. Luister kerk, vandag is daar meer huwelike wat stry, man en vrou, wat beklei en stry oor een ding, as oor enigiets anders ding. Drank. Mans en vroue wat getroud is vandag, hulle kan ander goed, kan hulle oor gesels en goed, maar die oomblik as dit by drank kom, as 'n bom wat kom. Hoekom moet ons laat daai deurtjie nou oop die hele tyd vir die vyand om in te kom? Hoekom? Hy wil die huwelik verwoes. Dis sy mikpunt. As hy divisie kan bring tussen die man en die vrou, dan val alles om mekaar. Hy wil die man en die vrou verwoes. Hy wil die huwelik verwoes wat God ingestel het. Dis sy mikpunt. Hy voel vir jou. Net solank jy die huwelik kan vir jou verwoes. En ek weet nie wat se sondes ons in ons lewens het, ek weet nie waarmee jy besig is, of jy weet nie waarmee ek besig is nie, maar ons moet hierdie goed beskerm.
Vir my is dit dalk 'n woord wat ek vir my vrou sê wat haar seer maak. En elke skoot in 'n argument gebruik ek hierdie spesifieke woord wat haar seer maak. En ek weet dat hierdie ding is 'n ding wat 'n groot bom gaan laat ontplof. Hierdie eie klein woordjie. En hoekom breek ek nie met daai woord nie? Los elke skoot daai deur oop vir die vyand om in te kom. Ek sê nie ons gaan perfek wees nie. Ons kan nie, net Christus is. Maar broer, man, breek met dit. Jy is die priester in die huis. Breek jy daarmee? Bely jou sondes. Want God is getrou en regverdig om ons te vergewe. As 'n ou wat na my toe kom en vir my sê, hy sê vir my, ek glo nie daaraan om elke skoot ons sondes te bely nie. Jy het mos nou op bekering gekom, so jy het mos nou jou sondes bely, so jy het nie nodig om dit weer te doen nie. Wat ons moet doen is, ons kan net dankie sê vir ons sondes wat ons klaar bely het in die begin. Nou hoor ek dit. Sê ek maar, dis nie wat die woord sê nie. Die Bybel sê, bely. 'n simpel ding soos dit. Gaan vir my na 1 Johannes hoofstuk 1 toe. 1 Johannes hoofstuk 1. Dis kom die Bybel sê, my mense gaan ten gronde as gebrek van kennis. Johannes hoofstuk 1. Van vers 8, 9, 10. Hoor wat sê hy. As ons sê dat ons geen sonde het nie, mislei ons onsself en die waarheid is nie in ons nie. Dis hoe hy begin. Dan kom hy. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. As ons sê dat ons nie gesondig het nie, dan maak ons hom, God, Jesus, 'n leenaar en is sy woord nie in ons nie. So wat moet ons doen? Vir die vyand, nie om die vyand te gert te gee nie. Bely dit, breek met dit, en draai om van dit af. Dan maak jy daai deur toe. Skoene aan die voete. Gooi gou maar daai prentjie van die skoene. Ek het julle laas gesê onder die boom toe ons gepraat het oor dat dit is amper soos rugby tops. Jy weet, daar is stats, daar is spykers wat onder uitkom. Soos hy. Dis waar jy, 'n jockey, waar jy in hy scrums vaskop inkom. En jy staan stewig vas en jy kry daai weerstand van voor af. Hulle druk jou, maar jy gaan en jy gee al jou krag en jy gaan vorentoe. Hoekom? Want hy stats is daar om vas te staan. Nie om een kant gesloot en dis hoekom hy die skoene gebruik. Onthou, hierdie is die skoene van oorlog. Nie die skoene om te gaan om die evangelie te gaan verkondig nie. Die Here het ons klaar geroep om dit te doen. Hierdie is nou om vas te staan in 'n oorlog. Sodat ons kan vat. En nou wat beteken die geestelike gedeelte hiervan? Hoor wat sê vers 15 van Efesiërs 6 wat ons mee besig is. Hy sê hierso: en as skoene aan julle voete die bereidheid vir die evangelie van vrede. En hierdie is nie waar hy sê jy moet gaan om die evangelie te gaan verkondig nie, soos ek gesê het. Dit is nie die voete wat iewers heen gaan nie. Hierdie is voete wat vas staan, sterk staan in Christus. Want hoekom? Eerste ding, ons het al die losgoed opgetel en ons het dit vasgemaak in die waarheid. Ons het 'n commitment gemaak. Toe besluit ons, okay, nou gaan ons hierdie borsplaat aansit om al hierdie wat kwesbaar is in ons lewe te beskerm. Laat ons nie meer kwesbaar wees nie. So die volgende wat ons gaan doen om nog staande te kan bly is om nou vas te staan.
in hierdie geveg. So laat ek nie agtergedruk, jy weet dat ek moet agtertoe gaan nie. Dat ek moet advance vorentoe waarmee ek besig is in die oorlog. Hierdie is voete wat onder die aanval is van 'n geestelike oorlog. So jy staan jou staan. Jy staan jou grond. Jy staan op wat reg is. Die eerste ene, die bel. Ek doen wat reg is en ek gaan staan wat reg is, sodat die vyand nie kan kom. En ek gaan my staan. Ek gaan nie kante toe beweeg nie. Nie is wat die woord sê, dis wat die woord sê. Einde van die storie. No compromise. No compromise. Gaan vas staan. En dit is om jou hierdie perfekte balans te gee. Stoot jy jou skuins, paskop, want wat doen jy met die voet? Jy wil hom keer. Het jy nie die bootse aan nie, gaan jy gly. Dis ook Dawid sê in Psalm, my voete het amper onder my uitgeglad. So jy staan vas, jy staan jou grond. Nou wat beteken vir my en jou? Ons het vrede nou met God. Is dit nie die goeie nuus nie? Ek staan my grond want God is nou aan my kant. Waar die vyand vir my sê nee, sê God ja. So wanneer die vyand met alles kom na jou, jy weet na jou kant en dan gooi jy met alles wat hy het. Finansieel, siektes, huwelik, begeertes, addictions. Hy gooi alles wat hy moontlik het, gooi hy op jou. Dis waar jy kan vasstaan en sê maar, vyand, jy kan kom na my toe met dit. Maar Christus is vir my. Ek staan vas in sy woord. Dis wat die Here vir my gesê het. Gaan nie luister vir jou leen nie. Wanneer die vyand gekom het, en jy kan dit sien in die boek van Sagaria, waar die vyand gekom het na Jesus toe, en hy wil nou hierdie profeet aankla. Hy sê nee. Ek het hom 'n kleed gegee van geregtigheid, en ek het sy velkleed weggevat. Geen kan aankla vir my. En dan luister ons na die aanklag van die vyand, waar die vyand sê, maar jy is nie goed genoeg nie. Jy is nie slim genoeg nie. Dan luister ons daarna, ons glo dit, maar waar Jesus heeltemal teenoorgestelde sê, maar ek is vir jou. So wanneer die vyand, wanneer die wêreld kom met 'n aanslag, dankie Here, ek het vrede met U. U is vir my. U is met my. Here, ek het U krag nodig. Kan ek dit deur myself doen? Staan sterk. Dis hoekom hy begin met vers 10. Hy sê in vers 10, eintlik my broeders, word kragtig in die Here, in die krag van sy sterkte. Dis waartoe hy terugverwys. Met die skoene. Skuld. Gooi gaan vir die skuld op. Dis die beste wat ek kom kry. Bietjie meer modern, maar dis die beste wat ek kom kry. Ons weet hy is so 2,5 voet breed, 4 voet hoog. Hy is met hout. Dan word hy geklei eintlik met 'n stuk leer. Dan het hulle gegaan en hulle het hierdie goed in sulke oliebromme wat nie kan brand nie. Het hulle al hierdie skulde gedip, dat dit moes intrek in die hout en in die leer. So wanneer hulle dan gestaan het, en die aanval het gekom, en het hulle die 4 pyle gevat, en hulle het geskiet, en waar hulle almal dit gekeer het, en agter weggekruip het, en hy sê, oomblik as hy daai skild slaan,
waarmee jy ingedip is, blus dan die vuur. Blus die vuurpyl. Dis kon hom gehad het. Want hulle het agter dit weggekry. En hy sê hierso, behalwe dat alles, neem die skuld van die geloof op, waarmee julle al die vurige pyle van die bose sal kan uitblus. Dis hoekom apostel Paulus spesifiek daai woorde gebruik het. Want dis wat hulle gebruik het om dit af te blus. Maar die skuld van geloof, hoor wat sê, die skuld van geloof. Ek glo God bo die vyand. Kom ek julle gevra vanoggend, glo julle wat julle gesing het? Glo julle dat God is vir ons? Regtig waar? Sondag vir Sondag kom ons kerk en ons hoor die woord en ons sing 'n liedjie en ons ry in ons kar en sing 'n liedjie. Maar glo ons dit? Want die oomblik as moeilikheid kom, dan nie beskiklik glo ons nie meer nie. Dan twyfel ons, maar Here is hier nou regtig. Ook maar Here dan wat beteken geestelik? So wanneer die vyand kom met hierdie vuurpyle, met hierdie temptasies en met al hierdie wêreldse goed na jou toe, is dit die geloof in Christus, ek glo Christus, wat hierdie dinge afkeer. So elke temptasie, elke leuen, die vyand sal sê, maar as jy dit doen, sal jy alright wees. As jy hierdie doen. As jy hierdie doen, sal jy vervul wees in jou lewe. En weet jy wat doen hy? Hy sal selfs die evangelie gebruik, hy sê, maar as jy na hierdie plek toe gaan, jy gaan verkondig, dan sal jy vervul wees as jy omgegee is. Hy sal tot godsdienst gebruik, om jou te bluf. As jy dit doen, sal jy meer geld maak. As jy dit doen, sal jy populêr wees. Jackie, as jy so optree in hy skool en hy koshuis. Ja, dan as jy nou mannetjie, jy sal populêr wees onder die jong seuns. Wat sê God? Glo my, wees gehoorsaam. So elke keer, as jy dan sondig, teen wie sondig jy? Wie glo jy? Vyand of? Ok. Mans, hoor my. Mans sukkel met dit. Ek het dit laas week genoem. Mans sukkel met masturbasie. Mans sukkel met dit. Nou elke skoot as jy dit doen, wie glo jy? God wat sê moenie, of die vyand? Glo die vyand. Maar dit word geweerhou van my. Elke skoot as ons sondig, maak nie saak wat dit is nie. Ons glo die vyand. Maar ek het dit nodig. Die dokter sê, dis oké. Ek sit saam met besigheidsmanne, groot besigheidsmanne, 2 jaar terug, sit ek in 'n besigheidsbiduur. En die ou sê vir my, die dokter het vir my gesê, ek moet soveel soos moontlik doen, want dit sal my help om die prostaatkanker te kry. So ek moet dit doen. Regtig? Wat sê die Bybel? En ons glo 'n leuen behoor God. Hoekom? Ek like dit. So ek wil dit tog doen. En ek sal enige voorskoning gebruik om dit te kan doen. Because the doctor says so. So jy sal 'n dokter glo behoor die woord van die Here wat jou gevorm het, wat vir jou gesê, do not do that.
Maar gaan siek word as ek dit nie doen nie. Hoe werk dit vir jou? Jy gaan geestelik doodgaan as jy dit aanhou doen. In plaas van dat ek en jy moet sê, Here, U is vir my. U maak my sterk. U veg saam met my. Here, dit wat ek hier deurgaan, U is besig om my hier iets uit te leer. Laaste ene. Nee, tweede laaste ene. Helm van verlossing. Helm. Dis presies wat hy gelyk het. Gemaak uit staal. Dis om jou te beskerm van allerlei vuurpyle, swaarde, spiese, klippe wat gegooi word om jou kop te beskerm. En nou gebruik apostel Paulus hierdie helm as 'n voorbeeld van 'n aanval, want dis waar die vyand kom, is hierdie dartbox. Ons dink die vyand kom met groot goed. Nee. Vyand kom met 'n klein stemmetjie wat hier in jou oor fluister. Dan begin ons te dart. Ja, kan jy nie meer gebruik jy is sieklik. Regtig? Is dit wat God gesê? Dan luister ons vir die duiwel en dan gaan sit ons sak en as. Hy sê in vers 17, en neem aan die helm van verlossing. Nou beteken dit ek moet nou weer verlos word? Nee, jy is klaar verlos. Wat hy hier praat van is redding in ewigheid, van wat nog kom, wanneer ons by Christus, wanneer ons hier uitwoon wat Christus inwoon. 1 Tessalonisense 5 vers 8, jy gaan het gauw vir my lees, 1 Tessalonisense 5 vers 8. In Tessalonisense 5 vers 8. Wil jy lees? Kijk, sal het lees. Maar laat ons, wat van die dag is, nugter wees. Met die borswapen van geloof en liefde, jy beskerm daai. En as helm, die hoop op die saligheid. Die saligheid wat kom, waar by Christus inwoon. Nie dat jy wat klaar hier gered is nie. Die hoop op saligheid. Want God het ons nie bestem tot toorn nie. Nie vir my en vir jou nie. God het nie gekom en gesê, maar nou gaan ek jou judge en nou gaan ek jou slaan, jy is onder die judgment nie. Ons is nie bestem vir toorn nie. Hy praat met die kerk. Maar om die saligheid te verkry deur ons Here Jesus Christus. Saligheid wat kom. En vir die grootste wapens wat die vyand gebruik, is om te, jy weet waar hy met die dartbox speel. Die Here is nie lief vir jou nie. Nee, jy is nie gered nie. Ag nee, ja, doen. Oops, I did it again. Oops. Wat het Job sy vriende gedoen? Jy moes gesondig het, dis hoekom jou familie en alles dood is, dis hoekom die Here alles weggevat het, iewers het jy gesondig. Mense sê mos, dis hoekom het met jou so gaan, want jy het gesondig. Nee, nie die Christus wat vir my is, nie. Ek is nie bestem vir toorn nie. Nee. Ja, maar jy gaan jou redding verloor. Nee, ek gaan nie. Die swaard, laaste ene. Spring gaan na die swaard toe.
Jy moet nou net terug na die bel toe gaan wat die swaard op het. Die swaard waarvan hy praat is nie die ene nie. Is nie die 4 voet lang double-edged sword wat met 2 hande gebruik word, wat ons gesien het dat Dawid het ons Goliat se kop afgekap met die swaard en moes hom met 2 hande vashou. Ons praat nie van daai swaard nie. Want ons praat nie van 'n swaard, praat ons van die dagger. Gaan doen jouself gaan doen 'n studie daaroor. Jy sal sien die dagger is plus minus so 12 inches lank. 12 inches is wat? 30 cm plus minus 'n liniaal lengte. Wanneer hy praat van hierdie swaard, praat hy van hierdie Makaira swaard. Die Griekse woord, Makaira. Dit is om presies te wees. Dit is 'n combat wat jy het met 'n persoon. Omdat jy die wapenrusting aan het om al hierdie organe goed te beskerm, is dit 'n baie hand-tot-hand combat wat jy gebruik met hierdie swaard. Jy sien mos hierdie movies waar hierdie 2 Navy Seals, die een veg met die ander een, en gooi hulle die gun neer en vat hulle die mes en hulle slaan mekaar so met die messe. Jy het al daai scenes al gesien, né? Hand-to-hand combat. Dis wat van Apostel Paulus hier praat. Want jy is in die geveg, close, one-on-one geveg. Want die vyand is besig met jou. Hier. So, hy sê hier so in vers 17. Sê hy hier. Die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. Nie die swaard van die Gees, ek moet nou in tale praat nie. Wat kerke sê, dis wat hy, nee. Dit niks met tale nie. Dis die woord van God. En dit is ook nie die logos woord nie. Die totale, gehele al woord nie. Dit is 'n rema woord. Waarvan hy praat. 'n Spesifieke woord. Wanneer die vyand vir jou sê, maar die Here is nie vir jou nie, gaan ek nie na Matteus hoofstuk 1 toe gaan en gaan begin die name lees van die geslagregister nie. En dan gaan die vyand probeer oorlog maak met hom met die genaamregister nie. Nee. Wanneer die vyand sê dat die Here is nie met jou nie, gaan jy skrifgedeelte uithaal en sê, maar die Here het vir my gesê hy is vir my, nie teen my nie. So wat kan die wêreld aan my doen? Dit is 'n rema woord vir die aanval. Jy kan met hierdie Bybel op jou bedkassie lê totdat jy pink is. As jy hom nie oopmaak en hom lees en jouself submit onder hierdie woord nie, beteken hierdie op jou bedkassie niks. In Afrika glo hulle, as jy hierdie op jou bedkassie sit, gaan jy lekker slaap. Niemand sal inkom nie, want die Bybel gaan jou beskerm. Wat is dit Jesus plus Bybel? 'n boek. Ons moet die woord bestudeer, ons moet die woord ken, wanneer ons in die geveg is, mans. Jy moet die woord ken, want jy moet vir jou gesin en jou vrou bid. Wanneer die aanvalle kom van die werk af, wanneer die aanvalle kom in jou huwelik, wanneer die aanvalle kom op jou kinders, wanneer 'n aanval kom, is jy as man supposed om op die woord te staan en die woord te kan quoteer. En sê nee, vyand. Moet jy sê hoekom ons baie keer met ons so gaan? Wanneer laas het ons gebid? Antwoord jouself. Nie eens hande opsteek of niks nie. Wanneer laas het jy regtig waar gebid? 2 maande? 'n jaar? 2 jaar? Wanneer laas het jy die woord opgetel? En gesê, Here, ek gaan hierdie woord lees want ek wil verander volgens dit. Jou lewe val uitmekaar uit. Maar soms steeds in die woord vat en die woord lees en daarop staan. Want die vyand sê vir jou, wat kan ek doen vir jou? Dit help. Dit werk. So ons glo die vyand plas van die woord van die Here. Jesus, toe Jesus gekom het en Jesus het en die vyand het vir Jesus probeer. En wat het Jesus gesê? Hy het 3 skrifte gebruik. Deuteronomium, 2 keer in Deuteronomium en 1 keer in Psalms.
het hy gekom met 'n rema woord. Hy het sê, it is written. Hy het nie Genesis hoofstuk 1 vers 1 gebruik en gesê, in die begin was God en God. Nee. Hy sê, it is written. Hy gebruik die skrifvers vir wat die vyand hom mee wil aanslaan. En wat het gebeur? Die vyand het gevlug. Hoekom vlieg die vyand nie wanneer ons moeilikheid het nie? Want ons gebruik nie die woord nie. Ons staan nie op die woord van die Here nie. Ons los daai deurtjie halfpad oop vir die vyand om elke skoot in te kom. Manne? Dis kom die Bybel sê, mense gaan tot grond as gevolg van 'n gebrek van kennis. Ons moet die woord leer, ons moet die woord lees, ons moet die woord gehoorsaam. Ons wil hê ons kinders moet die Here vrees. Né? Maar vrees jy die Here? Ons wil hê ons kinders moet nie sondig nie. Sondig jy? Ek wil hê my kind moet daai doen nie. Wat doen jy dit? Ek stel dan die voorbeeld. Stel die voorbeeld. Manne, kom ons staan vas in die woord en ons wankel nie. Want ons submit onsself onder die kant van die Here. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Here, is ernstige woord, Here. En daarom bid ons en ons vra, Here, daar waar ons val en daar waar ons nie al die goed vasmaak om die waarheid, Here, en waar ons nog nie die borstel van geloof aan het, Here, geregtigheid, helm van verlossing, waar goed skeef sit en nie, Here, help ons dat ons dit sal optel en vasmaak en sal loop en wandel in die waarheid. Waar ons as mans, Here, sal vasstaan in ons huise en die voorbeeld sal wees wat U ons voorgeroep het. Here, en so bid ek vir elke man, jonk en groot. Here, dat U hulle sal lei, julle sal dra, Here, dat hulle sal op hierdie nou pad sal wandel. Dat hulle nie leuen van 'n vyand sal glo nie, dat hulle die waarheid sal glo. Verkoop hulle, Here. Here, so bid ons vir die vrouens ook. Bid vir die hele gemeente, Here. Die met hulle sal wees, dat julle sal dra. Waar ons 'n commitment maak, 'n toewyding maak. As die Here van hier af uit, wandel ons in U weë. En ons gaan breek met al hierdie losse. En ons kan dit alleenlik doen, Here, deur U wat ons die krag gee. En ons eer en ons loof U heilige naam. Seën elkeen met U seën. In Jesus naam. Amen.